Hallo mense, ek is oom Koos van die Groot Karoo. Vandag het ek nou vir Sumaya hier by ons. Sy kom van die Kaap af en sy gaan nou vandag vir ons wys hoe maak 'n mens roti deeg. Nou dis nie enige mens wat dit kan doen nie. Jou hand moet reg wees en jy weet wat jy doen. Nou hier is 2 koppies meel in en 'n teelepel sout en water. Dis basies waaroor dit gaan. En nou gaan sy vir ons wys. Nou maar gooi hom vir ons, laat ons sien. Ja, ons gooi hom nou net die watertjies in. Hy word op 'n spesifieke manier aangemaak of Ja, hy moet nou mos nou net rolbaar wees, die Rolbaar deeg. Wees. Ja. Die botter word mos nou daarin gesmeer as hy uitgerol is, né? Is dit nadat hy uitgerol is? Nee, hy word nog gerol. Dan word die botter daarin bolletjies gemaak. Nou gooi jy maar, gaan nou wys. Dan word die deeg bolletjies gemaak en dan rol 'n mens die deeg mos nou een vir een die bolletjie uit en dan smeer jy die botter daarin en dan rol jy hom weer toe. Ek weet dis nou amper iets soos 'n skilverkorsdeeg, so iets. 'n Soortgelykheid. Okay, maar nie heeltemal dieselfde nie. Die skilverkors, Dit dink ek, kry net meer botter. Dit moet regte botter wees. Margarine, sunshine tea, maak net so, maak net so. Nou, maar Is bekostigbaar. Ek het nou die dag vir gesê margarine gebruik jy liewer om jou trekker mee te grease. Is dit? Ja. Maar daai sunshine tea maak gevaarlik lekker roties. Margarine. Gevaarlik. Sunshine tea, ja. Okay. Nee, maar ek het ook iets met botter gemaak, maar nou maak ek meeste met die sunshine tea, want hy maak vir my lekkerder. Ek gaan hom nog So op as die 'n mens kommetje wil margarine uithaal. gebruik, is sunshine tea die beste. Hy is vir my, hy werk vir my soos 'n bom. Veral met die roties. Okay, hier staan ek met die koekroller. Nee, oom Koos kan nou maar nog 'n bietjie. Ek gaan hom nou eers hier so 'n bietjie, my handjies nou eers 'n bietjie skoon kry. Okay, nou sê my, kan 'n mens nou 'n filler in 'n roti sit of wat is die beste? Hoe eet julle hom? Mince Okay, dit curry. is nie 'n ding Jy van maak 'n mince curry. mince Jy kan curry. 'n vleis curry maak, maar die mince curry gaan baie gou. En dan gooi jy mos jou aartappel in, net soos jy curry kos maak. Okay, nou maar hoe maak jy hom Jy nou smeer gaar? mos nou jou eie en dan gooi jy jou aartappel, jou speserye in en dan gooi jy jou aartappels in. Jy kan jou Soos 'n mens met curry As kos 'n mens, maak. as 'n mens nou die ek dink as 'n mens die curry wil maak vir roti, die mince curry, dan sny jy jou aartappeltjies lekker Klein blokkies. Ja, nie so erg klein nie, maar jy kan hom lekker sny, ja, dat hy dan kyk hy gaan mos nou binne in die roti geskep Nou word maak met jy die eers mince. jou curry vleis, curry kos gaar voor jy dit in die roti sit. Hy moet gaar wees. Die Okay. roti word op sy eie gebak en dan word hy die kos weer daarin geskep. Nou word hy in diep olie gebak of Nee, hy word glad nie in olie gebak nie. glad nie. Jy smeer net 'n bietjie olie op jou pan. Sommer met 'n stukkie botterpapier smeer jy op jou pan en dan rol jy jou roti uit en dan bak jy hom maar op. Bak hom eens die een kant. Ek vat altyd so 'n stukkie botterpapier, dan smeer ek so bo oor die roti. Daar kom ons nou nie eintlik olie op nie. Dan maak jy so lekker blaasie. Dan draai jy hom weer om. En as hy afkom, en dan gee jy hom net so lekker paar los, maak hom net so bietjie los, die roti. Ja, Dan is hy klaar. so maklik soos dit. Maklik. Ons probeer maar nou hier uitkry soveel ons kan. Is so een bolletjie, dis nou een roti. Daar is een roti, ja. Okay. En daar is hy. Daar is hy, ja. Maak ons hom maar nou net so. Steek nog 'n stukkie daar. Okay, so dan word hy in so 'n bolletjie gerol en dan word hy nou uitgerol. Rol. Ons gaan hom nou rol. En die roti se ding is, jy kan hom, as jy hom nog groot wil maak, dan maak jy die bolletjie groter. Okay, so een roti is nou omtrent genoeg vir een man. Ja, hy maak jou lekker vol met die curry. Jy kan die curry binne in hom skep en dan rol jy hom toe, so lank op. En dan eet jy hom lekker, of jy kan jou curry in jou bord skep en dan breek jy stukkies af en dan eet jy dit met die roti. Ja, dat is hy. Okay, die mes is seker nou klaar. Die mes gaan ek nou net gebruik om te smeer in. Daar is hy. Nou begin dit amper na 'n roti lyk. Ja, daar is die roti. Okay. Daar is nou net een ding, as ons nou mekaar weer sien, is dit samosas. Nou smeer ons hom net so. Waar die hele ding nou gesmeer. Ja, hy word gesmeer. Hy gee hom hy flikkie, amper so sterdeeg, amper so ja. Nou kom hy net so toegerol. Trek hom altyd so bietjie. En dan word hy 'n bietjie. Bak baie mooi, dan word hy nou so. Die een punt word na die een kant toe gerol. En die kant toe en Die daai ander kant punt toe. word na die kant toe gerol. Dan word hy nou so opgerol. Dat hy sy rotivormpie kan kry. En dan word hy so op mekaar gesit, né? Daar is die roti nou. Nou word hy weer plat gerol. Nou word hy weer uitgerol, ja. En dis hy. Dis hy. My Here. En dan word hy gebak. Die rotibolletjie word nou uitgerol. Hallo mooi. Nie so baie dun nie, maar ook nie so dik nie. Net so gesmeer die bodem met 'n bietjie visolietjies. Klein bietjie. Dat jy net so bietjie te veel olie in die pan gooi nie, want die botter bak ook mos nog. Gebak vir my nogals baie lekker. En so vry dat hulle so lekker los van mekaar. Hy is raak nie taai nie, en hy gaan nou nog 'n paar lekker tye klappe kry om los te kom van mekaar. En daar is hy alweer klaar.